Ek onthou toe ons kinders was. In 'n winkelsentrum sien ons 'n tannie op en af stap, keer op keer. Verdwaald, maar sy soek na iets. En na 'n rukkie het sy gaan stil staan en in trane uitgebars. Ons vra aan haar, wat is fout? Nie dat sy op soek is na iets nie, maar dat sy verdwaald is en dat sy nie weet waarheen sy wil gaan nie, maar sy soek net eintlik haar motor. Nadat ons tyd spandeer het en haar weer by haar motor gevind het, het sy vir ons dankie gesê. Dankie omdat ons ons tyd afgestaan het om haar te help, maar ook dankie dat ons gedink het ons iemand kan help. Want sy het dit nie van ons verwag nie. Ons lees van Jesus se voetewassing en Jesus wat sy disippels se voete was. Jesus wat neerbuig na die laagste om iemand anders te dien. Jesus wat aan daardie kruis hang om ons te dien. En dan word ons uitgenooi om voete te was. Nee, ons word uitgenooi om diensbaar te wees. Dit sê nie ons gaan nou met ons skotteltjies water die dorp in en voete gaan was nie. Dit sê ek gaan uit my gemaksone uitklim en ek gaan iemand anders dien. Selfs al vra dit van my om myself te verneder. Selfs al vra dit van my om minder en laer te wees as daardie persoon, sodat daardie persoon gedien word, sodat daardie persoon opgebou kan word. Nie daardie persoon opbou terwyl ek myself ook opbou nie. Daardie persoon opbou terwyl ek niks, plat, vernederd, uit my gemaksone uit, daardie persoon dien. Mag jy raak sien wie het Jesus se liefde nodig? Wie het Jesus se diensbaarheid nodig? En mag jy dan hulle gaan dien?